Goeiemôre, Suid-Afrika. Ons is terug op ons rusbank. Dis segment nommer 3, segment number 3, and what is that? Shoulders. We're going to work on the shoulders today. Ons het nou biceps gedoen, triceps gedoen. Kom ons werk aan ons skouers. Ons goeie vriend Buikbeens weer vandag. So, vir 'n lekker opwarming, skuif my weer bietjie vorentoe. Rug reguit, maag styf en skud bietjie daai arms, want ons gaan lekker oefen. That's what we're going to do. So wat ek wil hê, gryp vir my die buikbeens. Ons gaan front raises doen. Okay, we're going to get it up and back. So what I want you to do is nice rotation at the front. Haal vir my inasem en uit as jy opgaan. Haal vir my uitasem. Hoekom? Maagspiere styf, rug reguit. En daar is al die druk is van jou lae rug af. Haal vir my uitasem en in. 5 4, mooi. 3 2 en laaste een. Hou vir my die arms op en roteer. Daar sy. Wat maak ons nou hierso? Wat maak ons? Jou anterior deltoid. Daar sê ek, let it burn, as we say in gym terms. 5 4 3 2 en nog enetjie. Wat jy ook by die gym altyd gesien is lateral raise. Reguit vir my op, haal vir my uitasem as jy opgaan. Haal vir my uitasem en terug. Uit en terug, daar sê 5 4, baie belangrik, hou die kin vir my op. 3, hoekom sê ek dit? Want meeste van die mense by die gimnasium wat jy sien, se kop val en dan doen hulle die oefening so. Nee, kop op. Nog so 2 en 1. Hou vir my op en roteer. 5 4 3 2 en 1. Skouer op, so shoulder presses. Saam op en terug. Uitasem, selfde storie. Haal vir my uitasem as jy opgaan en terug. Uit en in. 5 4 3 2. Is jy reg om 'n bietjie te roteer bo vir die laaste oefening van vandag en terug. Mooi. 5 4 3. Laaste twee, Suid-Afrika, kom nog so enetjie en draai hom en bring hom stadig terug en skud daai arms. Dit is segment nommer 3, skouers. Stay with Expresso and SABC3.